aan sosiale media. Hoeveel keer sien jy nie dat mense 'n enkele sin uit konteks vat nie? 'n Tweet, 'n kort video, 'n aanhaling en dit word 'n storm in 'n glas. Die oorspronklike bedoeling verdwyn en almal beklei oor hulle eie interpretasie. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe. Ons kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, daar waar ons bly, werk en speel. Dis presies wat met die Bybel gebeur as ons dit misbruik. Sola scriptura, slegs die woord, was bedoel as 'n bevryding, 'n kompas wat rigting wys, maar dikwels het ons dit 'n wapen gemaak en ons doen dit nog steeds vandag. Net my verstaan tel. Dan word die Bybel 'n klipmuur waarteen ons mekaar kliphard gooi. Die Reformatie het dit nooit so bedoel nie. Hulle het gesê die woord moet binne sy konteks gelees word en dit moet in die gemeenskap gelees word. Met ander woorde, jy is nie 'n eiland nie. Jou interpretasie moet getoets word, gedeel word, in gesprek staan. Dis hoe ons mekaar verantwoordelik hou. Dink prakties hieroor. Hoe gereeld gebruik jy 'n teks net om jou eie punt te bewys? In jou huis, jou debat by die werk, jou gesprek op WhatsApp. En hoe sou dit lyk as jy eerder vra, wat het die skrywer bedoel? Hoe wys dit wat hy bedoel het na Christus toe? Met ander woorde, na ons koning toe. Nou by SA Gemeente sê ons wil die nommer 1 netwerk vir jou lewe wees en ons wil ook hê jy moet die nommer 1 netwerk in ander se lewens wees. En dit beteken presies dit. Jy hoef nie die Bybel alleen te verstaan nie. 'n Netwerk vra ons saam, dink ons saam, bid ons saam. My blinde kolle word belig deur jou insig en jou vrae word gedra deur my ervaring. So hier is jou uitdaging. Vat 'n moeilike teks, dalk iets wat jy nooit verstaan het nie. Bring dit na jou netwerk, jou klein groep, jou gesin, jou gemeente, jou dominee. Vra saam, hoe wys dit na Jesus? Jy sal verbaas wees hoe helder die venster skoon word wanneer meer as een paar hande dit poleer. Tot môre, mooi loop.